Jou daaglikse CLF inspirasie, die 6de gebod. Jy mag nie moord pleeg nie. Eksodus 20 vers 13. God het elke mens op aarde gemaak. Hy wil hê dat ons eerbied vir die lewe moet hê. Ons lewe is in sy hande. Daarom mag ons geen mens se lewe neem nie. Nou sê ons maklik dat ons nog nooit hierdie gebod oortree het nie, want ons het nog nooit moord gepleeg nie. Dit is vir ons opgeteken in Matteus 5 vers 21 tot 22 dat Jesus gewaarsku het dat ons mense mishandel of met ons woorde en dade seermaak, ons ook skuldig is aan die oortreding van hierdie gebod. Daarom moet ons elke dag in liefde en vrede met mekaar lewe, sodat God ons nie sal veroordeel onder die 6de gebod nie. Ons moet mekaar vergewe, soos die Here ons elke dag vergewe. Bid dat die Heilige Gees jou sal help om nie ander mense seer te maak nie. Kom ons bid saam. Bewaar my, Here, dat ek nooit hierdie 6de gebod sal oortree nie. Help my om ook my vyande lief te hê. Amen.